Goedemorgen, broers en zusters. Zeker maak ze het lang aan. Oké. Maar welkom allemaal lieve vanmorgen, ook die bezoekers wat hier is voor die doop. En is blij, Henny en Lindy het ook gemaakt met Linnei. Zou moeilijk geweest as hulle nie hier was, nie. Ons blij, hulle is hier saam met ons. Net herinnering, na ons eredienst gaan ons dan net een bykie bly sit, ons net saam kyk na ons afkondigings en ook net die kerkkassasie open, voordat ons huis toe gaan. Ons begin vanmôre ons ontmoeting met die Here uit Psalm 46. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom is ons nie bang nie, al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Oor die strome van die rivier is daar blydskap in die Godstad, in die heilige woning van die Allerhoogste. God is daar, die stad sal nie wankel nie. God sal hom help nog voor die môre kom. Nasies kan raas en koninkryke wankel, maar as God sy stem laat hoor, smel die aarde weg. Die Here, die Almagtige, is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Kom kyk wat die Here gedoen het, watter ontsettende dinge hy op die aarde tot stand bring. Die oorloë oor die hele aarde laat hy ophou, pyle en boë verbreek hy, spiese slaan hy stikkend, oorlogswaans verbrand hy met vuur. Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Die Here die Almagtige is by ons, die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede vir elkeen van julle, van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here nou, sing ons Psalm 149, ons sing vers 1 en vers 2, en dan bely ons saam ons geloof. God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag weer opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, en sit in die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen.
Luister vanmorgen na die centrale liefdesgebod wat Jesus Christus vir ons gee, en ons luister daarna uit Markus 12. Markus 12 vers 28 tot 34. Een van die skrifgeleerdes het hulle hoor redeneer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom: "Wat is die heel grootste gebod?" Jesus antwoord hom: "Die eerste is: luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is: jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie." "Prachtig, meneer," sê die skrifgeleerde vir hom, "dit is waar wat u gesê het, die Here is die enigste God en daar is geen ander God as hy nie. En om hom lief te hê met jou hele hart, met jou hele denke, met jou hele krag, om jou naaste lief te hê soos jouself, is van meer belang as al die brandoffers en ander diereoffers." Toe Jesus ons so verstandig wou praat, sê vir hom: "Jy is nie ver van die koninkryk van God af nie." En niemand het dit meer gewaag om hom 'n vraag te stel nie. Ja, die sentrale gebod, die liefde tot God, die liefde tot die naaste, volkome vervulling van die wet. En dit is ook die groot voorbeeld wat Jesus vir ons omstel het hier op aarde, en dit is ons groot motivering, ons drijfveer vir alles wat ons dink en doen en sê hier op aarde. Kom, ons sit net so dan bid ons so. Almagtige Vader, waar ons in hierdie ontmoeting met U is, dank ons U dat U liefde vir ons dit moontlik maak, dat U, waar daar afstand was tussen U en ons, dit oorbrug het, dit die liefdesoffer van U Seun Jesus Christus. En daarom bid ons, Vader, op grond van hierdie liefde wat U aan ons eerste bewys het, dat U ons sal opwek tot 'n lewe van liefde vir U en vir ons naaste. Ons bid, Vader, dat U deur die woord ons sal toerus vir hierdie liefde wat ons moet bewys, en dat ons ook in liefde getuies kan wees van die bediening van die heilige sakrament van die doop ook in hierdie oggend. So bid, Vader, dat U ons harte sal aangryp in hierdie ontmoeting. Gee dat elke keer wat ons kontak het met U woord, ook met die sakramente deur die Gees, dat het ons nie onaangeraak sal laat nie, maar dat ons deur die woord ook verander sal word om liefde in ons lewe altyd uit te leef. Ons vra dit van U in Jesus se naam alleen. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanmôre is uit Johannes hoofstuk 10. Johannes 10. En ons gaan lees in Johannes 10 vers 1 tot 10. "Dit verseker ek julle, wie nie deur die hek in die skaapkraal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, is 'n dief en 'n rower. Maar hy wat deur die hek ingaan is die skape se herder. Vir hom maak die hekwagter oop. Die skape luister na die herder se stem, hy roep sy skape op hulle name en hulle uit. Wanneer hy al sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit, en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom al weghardloop, omdat hulle nie die stem van die vreemdes ken nie. Deur hierdie beeld het Jesus met hulle gepraat, maar hulle het nie verstaan wat dit was wat hy vir hulle wou sê nie. Toe het Jesus verder gesê: dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het, is diewe en rowers, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en weiding kry. 'n Dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed." Geliefdes, ons het nou al saam 'n lang pad geloop met
in die evangelie van Johannes. En ons het ook gehoor van die ek is uitsprake wat ons in Johannes evangelie kry. 7 keer wat Jesus sê ek is, waarmee hy eindelijk terugverwijs in der waarheid na God wat aan Moses verskyn het by die brandende doringbos en vir hom gesê het, toe Moses gevra het, wat is die naam? Het hy gesê, ek is wat ek is. Ons gaan sê vir die volk, ek is, het jou gestuur om jou uit Egypte uit te lei. En Jesus wat hierdie ek is van God op homself toepas en dit dan een fijner inhoud gee, 7 keer. En Johannes 10 is nogal besonders in die verband, want 2 van die ek is uitsprake kom in hierdie gedeelte voor. Namelijk, ek is die deur of die ingang vir die skape en ek is die goeie herder. Al twee kom direk na mekaar hier in Johannes 10 voor. En al twee hierdie uitsprake berus eindelijk op die begin van hierdie hoofstuk, waar Jesus in der waarheid een gelykenis vertel. En ek wil dit nou maar net weer vir ons lees. Johannes 10 vers 1 tot 5. Dit verseker ek julle, wie nie deur die hek in die skaapkraal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, is het dief en een rower. Maar hy wat deur die hek ingaan is, die skaap is herder, vir hom maak die hek wagter oop. Die skaap luister na die herder se stem, hy roep sy skaap op hulle name en lei hulle uit. Wanneer hy al sy skaap uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skaap volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit een vreemde volg nie, maar van hom weghardloop, omdat hulle nie die stem van vreemdes ken nie. En op grond van hierdie story wat Jesus vertel, gee hy dan hierdie 2 ek is uitsprake. Altoe berus op hierdie verhaal. Johannes 10 vers 7, dit verseker ek julle, ek is die ingang van die skape. En Johannes 10 vers 11 en ook vers 14, ek is die goeie herder. Op die goeie herder sal ons DV volgende week meer fokus, maar vandag gaan ons bietjie spesifiek kyk na Jesus wat sê, dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Jesus Christus sê, ek is die ingang. Die skaapkraal se toegang word deur my gereguleer. En wanneer hy hierdie story vertel, dan begin hy die gedagte van die ingang van die skape reeds in vers 1. En dan praat hy van ander mense wat nie die ingang wil gebruik nie. Hy sê, Johannes 10 vers 1, dit verseker ek julle, wie nie deur die hek in die skaapkraal ingaan nie, maar van 'n ander kant af inklim, is 'n dief en 'n rower. Let is op wat Jesus sê. Hy sê, ek is die hek van die skape, of die hek van die skaapkraal, die hek vir die skape. En as enige iemand 'n ander hek wil gebruik, 'n ander toegangsroute, in ons terme oor die muur klim, nee, of 'n venster breek en probeer inkom by die huis, nee, as iemand een of ander hek probeer, met ander woorde, as iemand nie deur Jesus Christus in die skaapkraal in wil gaan nie, dan weet ons wat hy is. Hy is niks anders nie as 'n dief en 'n rower. Iemand wat nie 'n dief is nie en nie 'n rower is nie, klim nie oor die muur nie, probeer nie ander maniere kry om in te gaan nie. 'N dief en 'n rower gebruik nie die hek nie. En iemand wat nie 'n dief en 'n rower is nie, sal op geen ander manier probeer inkom nie, as om deur die hek te gaan. En dan sê Jesus, in vers 2, maar, sê julle, die maar, hy gee teenstelling tussen die dief en die rower, wat net kom ons skape te steel, en dan die herder. Hy sê, hy wat wel deur die hek ingaan, is die skape se herder. Dus, sê Jesus Christus, dief en rower gaan deur Jesus Christus self. Die werklike herder, die dief en die rower gaan nie deur Jesus Christus nie, klim oor die muur. Die werklike herder gaan deur Jesus Christus self. En dan sê hy in vers 9, ek is die ingang.
as iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Baie duidelik wat Jesus hier eintlik sê. Nou verstaan ons skielik hierdie beeld wat hy gebruik, nee, van die skaapkraal. Hy sê inderwaarheid, die skaapkraal is die koninkryk van God. Dis toegang na God self. Dis om gered te word uit die heerskappy van die duivel en van die sonde, om deel te kry aan Godse genade. En dan sê Jesus, enige iemand wat vir julle probeer oortuig, om op 'n ander manier as deur my in die koninkryk van God in te kom. Dis hulle wat diewe en rowers is. Hulle steel net die skape en slag hulle onwettig. Hulle wil die skape vir eie gewin gaan verkoop om te probeer geld maak uit die skape. Maar iemand wat deur my inkom, wat my as die werklike weg aanwys. Dit is die skape se herder. En belangrike ding wat Jesus dan sê later is, maar ek is self die goeie herder. Jesus sê inderwaarheid, ek gaan my gees stuur en my gees en ek is aan mekaar verbind. Die gees van God is werklik ook my gees. En wanneer die gees julle lei om deur my in die koninkryk van God in te gaan, om my te sien as die enigste ek, dan is dit ek self wat julle lei. Jesus lei ons dus as die herder deur sy gees om deur homself as die hek of die ingang in die skaapkraal van Godse verlossing, Godse genade in te gaan. En daar is geen ander moontlike weg nie. Jesus sê dit self, Johannes 14 vers 6, hy sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Die enigste weg na die ewige lewe, die enigste weg na Godse genade, die hek van die skaapkraal, die enigste ingang. En dan beklemtoon hy hierdie ding so sterk. Niemand, hoor julle dit? Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my. En dit brins is, is 'n kerngedagte van die Christelike geloof, die eksklusiwiteit van die Christelike geloof. Daar is geen ander manier om in die koninkryk van God te kom as net deur Jesus Christus nie. En vandag, daar baie mense wat hierdie saak nie belangrik ag nie, wat het ontken, wat vir jou sal sê, Christus is byvoorbeeld maar net 'n weg, elke godsdienst het maar sy eie weg, en allemaal kom by die selfde plek uit. Al hierdie gedagtes wat ons vandag kry, mense wat ook vir jou sal sê, Jesus is natuurlijk die weg, die enigste weg, maar ons moet iets by Jesus gaan aanlas. Ons moet byvoorbeeld net aan 'n sekere kerk behoort, ons moet net op 'n sekere manier sakramente vier, sê byvoorbeeld nie groot gedoop is nie, kan jy nie ingaan nie. Daar is soveel dinge wat gesê word, en dinge wat die mense se gedagtes lewe, dinge wat mense so groot waarde aan heg, dat dit amper lyk asof hulle dit by Christus wil aansit, bysit, om te sê, ja, Christus alleen, maar Christus plus iets anders. Jesus sê, nee, ek is die enigste weg, en dit is deur my wat ek julle wil lei as julle herder, deur my woord, deur my gees. Maar hierdie ding van mense wat op ander maniere deur die hek wil kom, is nie 'n nuwe ding nie, broer en suster, is iets wat eintlik so oud as die berge is. Gee 'n ander ingang, soek 'n ander hek. In Jesus se tyd praat hy self daarvan. In vers 8 sê hy, almal wat voor my gekom het, is diewe en rowers. Met ander woorde, almal wat voor my gekom het, oor die muur klim, almal wat voor my gekom het, het my nie as die enigste hek en die enigste ingang erken nie. En wat bedoel hy daarmee? As mens net so oorsigtelik lees, dan kan dit lyk of hy sê, almal wat voor my gekom het, wys eintlik op die Ou Testament. Nee, dan moet dit eintlik beteken al die profete en almal wat in die Ou Testament gepreek het. En ons weet, dit is nie waar nie. Nee, dis nie wat Jesus bedoel nie. Ons weet ook dat die Ou Testamentiese profete se profesie het eintlik afgestem op Jesus Christus. Was eintlik beloftes van Christus wat aan hom vervul is. Die hele Ou Testament is deel van die verkondiging van Jesus Christus as die enigste hek.
Wanneer Jezus sê, allemaal wat voor mij gekomen is, dan praat hij van die mensen in zijn eigen tijd. Hij praat hier waarschijnlijk van die geestelijke leiders van zijn tijd. Wat die volk in die tijd als herders gedien het. Dan sê hy, hierdie herders wat jullie geken het, hulle is vals herders. Want wat het die volk gehoor by hulle geestelike leiders in die tyd? Gehoorsaam die wet. Nee. As julle die Oude Testamentiese wet nou gezet nakom, dan gaan julle direct, dan gaan julle in die Koninkryk van God in. Dit was die boodskap wat die volk oor en oor gehoor het. Maar dan, ons wat onthou, Jesus se kritiek is nie teen die wet, nie. Sy kritiek is teen die objektivering van die wet. Met andere woorde, die wet is alleen gesit sonder die verhouding met God. En dan word het een las, dan word het een zwaar las wat mense moet dra. Mense het die wet losgemaak van liefde tot God en liefde tot die naaste en koue, harde reels gemaak. Jesus sê nee. Dan is julle diewe en rowers. Julle steel eintlik mense weg by my. Julle geslag hulle. Julle maak hulle dood, want hulle dra hulle dood aan al die reels. Of, julle steel hulle en verkoop hulle vir eie gewin. Fariseers het skatryk geword uit die dankoffers van die mense wat aan hulle lippe gehang het en hierdie swaar las van die wet by hulle gehoor het. Hy het gesê, nee, hierdie geestelike leiers van julle, hulle is diewe, hulle is rowers, want hulle klim oor die muur. Ek is die enigste ek. En dit, as ons hierdie ding sien, dat Jesus homself is as herder, eindelijk positioneer teenoor menslike herders, dan gaan nou eindelijk vir ons ietsie van een lig op. Jesus vergelyk homself eindelijk met die herders wat die mense in daardie tyd bedien het. Hy sê eindelijk, julle geestelike herders is diewe en rowers en ek is die enigste goeie herder, want ek is die hek en ek is die enigste wat julle deur myself as die enigste hek na die Vader wil lei. En hierdie gedagte van God wat homself in der waarheid teenoor menslike herders positioneer en stel en met hulle vergelyk, is eindelijk een oude saak, ons krijg het ook in die Oude Testament. Kijk bijvoorbeeld na Esegiel 34, in vers 7 en 8 sê hy, daarom herders, hoor die woord van die Here, my klein vee is uitgelever en het die prooi van enige wilde dier geword, hulle is sonder herders, sonder iemand wat na hulle soek, die herders het vir hulle self gesorg en nie vir my klein vee nie, so seker as ek leef, sê die Here my God, ek sal die herders straf. En hierso praat Esegiel, die Here deur Esegiel, waarschijnlijk meer van politieke herders, ook die koning, die regeerders van die land, maar die implikatie van geestelike herders, soos wat Jesus van praat, is ook daar. En dan kom God in vers 11 en 12, en hy sê, Esegiel sê, so sê die Here my God, ek sal self my klein vee soek en na hulle omsien, soos die herder omsien na die klein vee wat uit sy trop verstrooi raak, so sal ek omsien na my klein vee en hulle red uit al die plekke waarin hulle verstrooi is op daar die donker oordeelsdag. Die Here sê dus, menselike herders misluk, ek sal self vir hulle een herder wees. En dit is eintlik wat Jesus nou sê, nie? Hy sê, julle geestelike herders, Fariseërs, Sadduseërs, mense wat my vooruit gegaan het, hulle het misluk. Ek sal die goeie herder wees. Ek ken myself as die ek. En deur my woord en gees sal ek julle deur myself lei. Maar dit bring ons eintlik by 'n punt dat ons moet besef. Wanneer Jesus homself hier vergelyk met aardse herders en sê, hulle is 'n mislukking, hulle is die wyn rowers, hulle wil nie deur my as die enigste ek gaan nie. Dan sê Jesus eintlik ook iets van herders wat hier op aarde optree. Ons moet dit baie mooi verstaan. As hy 'n vingerwysing gee oor aardse herders, dan sê hy ook daardie vir ons, hoe moet aardse herders optree? En die implikasie is duidelik. Jesus sê, aardse herders is mense wat goeie herders kan wees, as hulle weet,
ek is die enigste ingang. Hulle probeer mense deur my lei. En hulle weet ek is die enigste ware herder. Met ander woorde, hulle probeer die mense op 'n ander manier lei as deur die woord van God en deur die gees van God. Iemand wat deur die woord en deur die gees gelei word om mense deur Jesus Christus as die enigste moontlike hek te lei, is goeie herders. Iemand wat enige ander hek soek en deur enigiets anders gelei word as deur die woord en deur die gees, met ander woorde deur Jesus self as die goeie herder gelei word, so iemand is 'n dief en 'n rower. Eenvoudig, né? Baie eenvoudig. Maar tog nie. Tog nie so eenvoudig. Kyk my broers en susters nou, wat ons vandag kry. Daar is soveel herders, né? Mense wat hulle self uitgee as verkondigers van die woord, maar wat tog eintlik 'n ander weg probeer aanwys. 'n Ander fokus hê as om mense deur Jesus Christus te lei as die enigste hek en dit te doen deur die kragtige werk van die verkondiging van die woord en die Heilige Gees om sodoende in die koninkryk van God te kom. En selfs ons as gereformeerdes was al skuldig in die verlede daaraan, nie waar nie? Ons het al baie keer, ek onthou so goed, iemand het een keer vir my vertel van 'n vriend van hom wat hom gevra het, nou, wat is julle gereformeerde kerk nou eintlik anders? Wat is julle, hoe definieer julle jouself? Wat is julle bestaansreg? En toe vertel hy van met groot smaak hoe hy vir die ou vertel het van, ja, in ons kerk dans ons nie, en ons gebruik nie kelkies by nagmaal nie, en ons sing nie gesange nie, ons het nie vrouens in die amp nie. Dit is die groot ding wat ons anders maak. Dink ek myself, wow, as dit is wat ons gereformeerde kerke se groot definisie geword het, dan is ons baie ver van die pad af. Maar dit is iets waarop ons as gereformeerdes nog altyd gestaan het. Dit was ons oorsprong van ons bestaan, opstand teen mense wat 'n ander weg, 'n ander deur as Jesus Christus probeer aanwys het. Ander maniere van werk as jy is om gelei te word deur die goeie herder Jesus Christus wat mense deur die woord en die gees wil lei. En vir baie mense het dinge stadig maar seker oor ander goed begin gaan. En ons het besef dat ons bestaansreg as gereformeerdes op aarde is juist om deur die woord en die gees gelei te word om Jesus Christus is die enigste hek, die enigste ingang, die enigste toekoms na die Vader aan te wys en te verkondig. Dit is ons bestaansreg. Dit is ons doel hier op aarde. En ons moet daardie roeping altyd aan vashou. En ons moet seker maak dat die woord is wat verkondig word in alle kerke. Maar dan bring dit vir ons om te besef dat daar 'n magdom mense is. Herders, groot, bekende, invloedryke herders op aarde, wat eintlik ander gedoen. Dit gaan nie daaroor. En net soos met die Fariseërs, baie keer voel mense die motivering is iets anders as om te sê, vir my gaan dit oor Jesus Christus, wat die enigste hek is, my skape, deur daardie hek lei. Baie keer kry mens die gevoel dat om regtig invloed op mense uit te oefen, om vol kerke, vol sale, vol stadions te trek, is dalk belangriker om finansieel geseën te word. Is belangriker. So dit is meer my fokus. Dit is meer my fokus. Ek probeer 'n boodskap gee wat mense gaan bly maak, wat mense gaan trek en wat mense gaan motiveer om meer en meer te gee vir hierdie bediening. En dan wat kry ons? Ons kry mense oor see veral wat bekende gesigte wêreldwyd word, oor dit op die TV verskyn, wat met hulle eie straal vliegtuie rondvlieg van plek tot plek om vol
op stadions toe te spreek. En die wonderlike ding is, dat hierdie mense baie keer baie goeie werk doen. Nee, baie van hierdie ouens, hulle word self skatryk, miljonairs, maar hulle het ook bedieninge wat baie goeie werk doen, arme mense help, ensovoorts, ensovoorts. En dis baie keer die rede waarom mense sê, hulle van hulle hou, kyk na die goeie werke wat hulle doen. Maar op die ou einde, as ons goeie werke losmaak van Jesus Christus as die enigste hek, as ons goeie werke koppel aan prestasie, aan die Here sal jou seën, hy sal vir jou meer gee, omdat jy meer gee, ensovoorts. Dan is ons niks anders as diewe en rowers. En hierdie goeters begryp mense, nou die dag gelees iewers van iemand in Suid-Afrika, wat 'n verskriklike groot insameling probeer doen het, vir een van hierdie Amerikaanse TV-persoonlikhede se bedienings. En ek het 'n bietjie gaan kyk na daardie bediening, toe besef ek, maar dit is nie eers 'n kerk nie, hulle noem hulle self ook nie eers 'n gemeente nie. Dit is nie regtig eers die liggaam van Christus wat daar besig is om bedryf te word nie, dit is maar 'n organisasie, wat eintlik in wese baie skraps onderskei kan word van 'n liefdadigheidsorganisasie, soos wat jy by die staat kry, of 'n NGO. Net 'n Christelike sousie, en as daar gepreek word, is dit definitief nie Jesus Christus as die enigste hek wat verkondig word nie. En ons moet raak sien, my suster, as daar enige ander weg verkondig word, as daar voorspoed as die weg na die Vader verkondig word, as daar enigiets anders verkondig word, dan is dit diewe en rowers. Maak as ook wat se goeie werk hulle doen nie, hy bly diewe en rowers. En daarmee moet ons ook mooi verstaan, dat ek nie sê, dat dit slegte mens is. Ek dink die enige dief en rower in Jesus' termie is eintlik 'n slegte mens, hy wil nie graag 'n dief en 'n rower wees. Ek dink dis baie keer mense wat onkundig is, hulle het nie regtig genoeg kennis om te verstaan wat die werklike boodskap van Jesus is nie. Onkunde lei daartoe. En omdat hulle self mislei is deur ander mense, gaan hulle nou voort en mislei nou die mense wat oor hulle pad kom. Misleiding wat lei tot misleiding. Hulle is baie keer slagoffers, dink ek self, van misleiding wat op hulle toegepas is, wat ander mense nou dan nou mislei. En die derde plek, ek dink onkunde, misleiding, en die derde plek, net die verkeerde fokus. Fokus wat eintlik verloor is. Die fokus op die enigste hek van die skaapkrol, waardeur ek moet gaan, het verskuif na ietsie anders wat belangriker is. En dit is ons groot roeping, broers en susters, om te seker te maak dat ons nie onkundig is nie. Ons moet nie onkundig wees, ons moet God ken deur sy woord en sy gees, ons moet die enigste ek ken, ons moet ons enigste herder ken. Want dan moet ons self nie mislei kan word nie, sal ons ook nie ander mense mislei nie, en sal ons fokus hou waar het hoort. En hierdie ding van onkunde het mens eintlik baie gesien in die laaste tyd, ook met die COVID-19 pandemie. Ons het soveel SMS'e gekry, allemaal van ons, die hele tyd nie waar nie, WhatsApps, met allerhande dinge, en baie keer geestelike goed. En ek het uit die dag enetjie gekry, net so uittrekselkie, groot opskrif was, kyk wat vandag gebeur, hier is Bybelprofesie wat nou vervul word. En dan is daar 'n klomp aanhalings kastig in die Bybel, maar dit is ook nie as aanhalings nie, ek het gaan soek en ek sien geen vertaling nie, dit is iemand wat een Bybelgedeelte gevat het en dan en ek laat sê het wat hy sê, want dit is nie precies wat in die versie staan nie. Daar was bijvoorbeeld 'n klomp versies uit Amos 8, wat baie vreemd aangehaal is om eindelijk een punt te maak. Maar ons het in ons dinsdagochtend Bybelstudiegroepie na Amos gekyk, en almal sal weet dat Amos eindelijk gaan oor die volk Israel, wat gewaarsku word oor die Assiriese ballingskap. Die Assiriese ballingskap is op pad. Dit is waar oor dit gaan. Dit is die eerste betekenis van Amos. Om dit te vat en te gaan verdraai, om te sê, dit is nou vervulling van die profesie van die Ou Testament wat sigbaar word in die COVID-pandemie, is 'n totale misbruik van die Bybel. En dan Leviticus 14, oor wasgebruike, hande was, maskers draan, goeders. En dan is het interessant, dat Leviticus is nie profesie nie, dit is natuurlik wette,
wette vir die volk. So dis niks met profesie uit te waai. Baie interessant dat mense dit nou sien as profesie wat vervul word. En het is so dat Jesus, dat God sy oud-testamentiese wette gegee het om die volk te beskerm. Natuurlik het hy geleer van dinge soos quarantaine en goeie hygiëne, om die mense uit hulle self uit dit nie geweet of verstaan het nie. Maar dit is nie profesie nie. Het is gebruike om sy volk op daardie oomblik te beskerm het, vandag nog steeds natuurlik van toepassing is. Maar probleem is, daar is mense wat mislei is, omdat ander mense mislei deur sulke goed rond te stuur, en mense word deur hulle eie onkunde aangespoor om daai goed ook verder te stuur. Die besondere boodskap het so lyntjie bygehaad wat gesê het, forward it many times. En ons het besef, dat as ons so ding rondstuur, wat ons onmiddellik doen is, ons word 'n profeet. Ek word 'n profeet, nee, ek wil 'n herder wees van iemand anders, kom stuur ek het anders van rond. Nou moet ek baie seker maak, dat ek nie uit onkunde, goed wat eintlik maar nonsens is, rondsteen. Dit is so belangrik. Want die kern van die saak is, Jesus sê, in Matteus 5 vers 17, moet nie denk dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Al hierdie oud-testamentiese dinge het 'n eerste betekenis vir die mense in hulle tyd en 'n tweede betekenis wat setel in Jesus Christus self as die ingang van die skape, die enigste goeie herder. En enigiets wat ons wil sê is nou vervul op 'n ander manier as in Christus, dan is ons diewe en rowers. Dan is ons besig met misleiding en onkunde en 'n totale verkeerde fokus. Ons moet verstaan, Jesus Christus sê, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Ek is die weg, die waarheid in die lewe, niemand gaan na die Vader behalwe deur my. En al hierdie goeders enigste fokus moet wees Jesus Christus. En dan, nadat hy so gepraat het oor ek is die hek, die enigste ingang, diewe en rowers soek 'n ander ingang, die herder kom deur my, dan gee hy hierdie versie, en hierdie versie is eintlik 'n wentelversie, want dit is van toepassing op die deel wat gaan oor die hek, maar ook van toepassing oor die volg, op die volgende deel gaan oor die goeie herder. Hy sê in Johannes 10 vers 10, 'n dief kom net steel en slag en uitroei, en dan sê hy, ek, sien hy vergelyk homself met die dief, en dan sê hy, ek het gekom, sodat hulle, dis my skape, die lewe kan hê, en dit in oorvloed. 'N dief kom net steel en slag en uitroei, ek het gekom, sodat hulle die lewe kan hê, en dit in oorvloed. En Jesus sê eintlik, drie dinge hier van homself. Hy stel homself teenoor die diewe en dan sê hy, ek het gekom. En in die Grieks, die oorspronklike taal, sê Jesus hierdie woorde so om eintlik hy ek te beklemtoon. Hy miskien eintlik sê, ek het gekom. Teenoor die dief en die rower. En dan sê hy eintlik, hy het van ergens anders af gekom, hy praat van sy vooraf bestaan as die seun van God in ewigheid, wat nou op 'n stadium gekom het aarde toe. Hy is nie net gebore as 'n mens soos ons almal nie, hy het gekom van die oorsprong af. Die Vader het hom gestuur en hy het gekom. En hy het gekom met 'n doel. En hy het gesê dit is om die lewe te bring. Ek het gekom om die lewe te bring. En dan praat hy natuurlik van die ewige lewe. Hy het gesê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek bring die lewe vir julle. Die wat in my glo, het die lewe en daai lewe is 'n lewe in oorvloed. Dit is 'n lewe in oorvloed. Dit is 'n lewe wat alles het wat ons nodig het. Dit is 'n lewe van troos, van hoop, van berusting, van genade. Miskien nie 'n lewe van geld nie. Miskien nie 'n lewe van voorspoed nie. Miskien nie 'n lewe van altyd net gesond wees nie. Nee, maar nog steeds 'n lewe van oorvloed by God. 'N oorvloed in God se genade wat vir my genoeg is. En dit, broer en suster, dit is wat gebeur as ons deur die hek gaan, Jesus Christus. Dit is wanneer herders ons lei saam met die goeie herder deur sy woord en gees deur die enigste hek na die Vader. Dan kry ons 'n lewe in oorvloed wat nie bestaan in uiterlike dinge nie, wat bestaan in geestelike sake. Dan kry ons 'n lewe in oorvloed wat nie fokus op die tydelike nie, maar fokus op die ewige. En dis waar ek hierdie probleem met die diewe en die rowers, nie, hulle gee vir mense 'n belofte van tydelike oorvloed, aardse seëninge. Jesus sê nee, 'n lewe in oorvloed wat ek gee is 'n ewige lewe.
wat bestaan in een verhouding met die Vader. Ek bring julle na hom toe, ek bring julle in die skaapkraal in. Moenie een ander pad soek nie. Moenie mislei word deur ander herders nie. En ons is natuurlijk vandag hierom ook te sien hoe Linnei van Henny en van Lindy gedoop word. En wanneer ons oor die doop dink, dan besef ons dat ouers se werk Henny en Lindy vir julle was, is julle, daar is julle. Die groot werk wat ouers het is eintlik om herders vir van die Here se skapies te wees, nie waar nie? Want dis wat die Here doen, hy merk eintlik, soos 'n boer sy kudde merk hy hierdie skapie, hierdie babietjie, hierdie dogtertjie vanoggend. En as hy vir Linnei sê, dan sê hy, vir Linnei merk, dan sê hy eintlik daarmee, hier is nou my skapie, hy sê net julle kind, hier is ook my kind. En ek gaan herder wees deur my woord en gees, maar ek wil julle gebruik as herders, deur my woord en gees. En dit is die grootste werk wat ouers het. Kyk, ouers het baie keer snaaks hierdie so dat is hulle werk. Ons moet vir my kinders alles gee, ek moet hulle maniere leer, ek moet hulle laat skool gaan en ek moet vir hulle op die ou einde geleenthede gee om vooruit te gaan in die lewe en al hierdie goeders. En natuurlik is dit ook waar, maar dit is die belangrikste werk. Die belangrikste werk wat enige ouer het, is om 'n herder te wees wat ons kind deur die woord en deur die gees lei om te besef, daar is een ek, daar is een ek na God, en dis Jesus Christus. En dit is waar God jou eendag gaan vra, het jy kinders, jou kinders, deur die enigste ek, Jesus Christus, na die Vader gelei? Dit is die groot ding, dit is die groot vraag, en dit is die groot opdrag, en dit is die groot belofte, wat jylle vandag gaan maak, op grond van Godse belofte, wat sê, hierdie kind is nou myne. En die rest van julle lewe, ook saam met Klim Pedri, wat julle moet aan vasthou is, ons werk is om ons kinders na God te lei deur die enigste ek, Jesus Christus. Niks anders. Dit is ons fokus. Nee, geen ander fokus nie. En ons sal nie deur onkunde van hierdie enigste hek af weggevat word nie, en ons sal ook nie mislei word om 'n ander hek te begin soek nie. Dis wat ons gaan doen as ouers. En ons gaan nou dan daartoe oor om vir Linnei te doop, en daarvoor kyk ons net gou na ons formulier. Ons kan die hoofsaak van die doop in 3 punte saamvat: sonde, verlossing en dankbaarheid. As ons praat oor die sonde, dan gaan dit daaroor dat ons aan ons kinders in sonde ontvang gebore, en ons is daarom onder die toorn van God, sodat ons ons is kinders in sonde ontvang gebore, en is daarom onder die toorn van God, sodat ons nie in die ryk van God kan inkom nie, tensy ons weer gebore word. En dit word vir ons gewys met die indompeling in of besprinkeling met die water, wys vir ons is vuil, die onreinheid van ons siele. Ons moet 'n afkeer aan onsself hê. Ons moet ons voor God verootmoedig. Ons moet ons reiniging en ons saligheid buite onsself soek, nee. Iemand wat vuil is, het 'n bad van buite af nodig. En dit is wat die doop ons oor ons eie sonde leer. Maar die doop leer ons ook van ons verlossing in Christus. Die doop herinner ons, betuig aan ons en verseker ons, verseel vir ons, dat Jesus Christus ons sondes afgewas het met sy bloed. Nee, water, doop water, wys ons die bloed van Jesus waarmee ons sondes afgewas word. En daarom word ons ook gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. As ons in die naam van die Vader gedoop word, dan herinner en verseker die Vader ons met die doop, dat hy ewige genade vir ons oprig, dat hy ons as sy kinders en erfgename aanneem, dat hy ons met die goeie wil versorg en die kwaad van ons wil afweer, of tot ons best wil beskik. As ons in die naam van die Seun gedoop is, dan herinner en verseker die Seun ons deur die doop, dat hy ons met sy bloed so van al ons sondes was, dat ons van ons sondes bevry word.
en hy lyf ons in, hy maak ons deel van sy eie dood en opstanding, en so word ons regverdig, onskuldig gereken voor God. En as ons dan gedoop word in die naam van die Heilige Gees, verseker die Heilige Gees ons dat die doop, dat hy in ons wil woon, ons tot lidmate van Christus wil heilig, en dit doen hy weer, tot ons eiendom te maak, wat ons in Christus reeds het, dit wat Christus vir ons gedoen het, bring hy in ons en maak ons deel daarvan, namelijk die afwassing van ons sondes, en dagelikse vernieuwing van ons leven, totdat ons uiteindelijk onder die gemeente van die uitverkorenes in die eeuwige leven, vlekkeloos gestelsel word. Dan is daar ons eie verantwoordelijkheid om dankbaarheid te bewys, want die verbond staan uit twee dele, dis Godse beloftes en Godse eise, waarin ons gehoorsaam moet wees. En die doop verplig ons tot een nieuwe gehoorsaamheid, want ons moet daar die Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrouwen en liefhebben met ons hele hart, siel, verstand en kragte. Ons moet afsien van die wereld, ons ou natuur doodmaak, ons moet een nieuwe, godvrugtige lewe lei. En natuurlijk sal ons in sondes val, want ons hoef nie aan die genade van God te twyfel nie, ons hoef nie in die sondes te bly lê nie, maar die doop is een versekering dat ons die ewige verbond met God het. Hoewel ons kinders dit nie verstaan nie, waarom doop ons kinders verstaan dit nie alles nie, maar hulle kan nie uitgesluit word van die doop nie, want sonder dat hulle het weet, het hulle deel aan die verdoemenis in Adam, en sonder dat hulle het weet, kan hulle weer deel in die genade, die Jesus Christus. God sê vir Abraham, die vader van die gelowiges, wanneer as hy met hom praat in Genesis 7, dan sê, ek sal vir my verbond opricht tussen my en jou nageslag na jou. Ook so Petrus, Handelinge 2 vers 39, sê die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Heer ons God om toe sal roep. God het vroeger beveel dat die kinderkies besny moet word as 'n seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof, en ook het Jesus na die kinderkies te gaan, hulle die hande opgelê en geseën. Die doop het natuurlijk in die plek van die besnijdenis gekom, en daarom moet kinders geloof word as erfgename van die ryk van God en sy verbond. En ons ouders moet hulle kinders, terwyl hulle groot word, hieromtrent al hoe meer onderrig. En ons as gemeente het ook 'n verantwoordelikheid. Ons moet hierdie kindjie ontvang as deel van die verbondsvolk van God en die liggaam van Christus. Ons moet lief wees vir haar, ons moet vir haar bid, en ons moet vir haar voorbeeld wees van die lewe in Christus. Kom ons vra die Here toe, en ons het so bly sit om ons hiermee te help. Almagtige ewige God, die het volgens die streng oordeel die ongelowige en onboetvaardige wêreld in die sondvloed gestraf, en die gelowige Noag met sy gesin, 8 mense, deur die groot barmhartigheid gered en bewaar, het die verharde farao met al sy manne in die Rooisee verdrink en die volk Israel op droë grond dan deur gelei waar deur die doop afgebeeld is. Ons bid die kragtens die grondlose barmhartigheid dat u hierdie kind van u genadiglik wil aansien en deur die Heilige Gees en die Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Laat sy terwyl sy hom dagliks navolg, haar kruis by hom rug dra en hom aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie lewe wat toch niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur u getroos mag verlaat en op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus die Seun mag verskyn. Dit bid ons daarom, ons Here Jesus Christus die Seun, wat saam met u en die Heilige Gees, een enige God, leef en regeer tot in ewigheid. Amen. Goed, en Linda, julle kan nou, Lindy, julle kan nou vorentoe kom en op die doop vra kom antwoord. En nie, en Lindy, jylle het nou gehoor en jylle weet, doop is instelling van God, en hy doen dit met die doel, nee, hy wil sy genade en sy verbondsbeloftes verseel aan ons kinders, nee. En dis die doel waarom ons dit moet gebruik, ons moet nie dit uit gewoonte doen, omdat dit nou maar net is wat ons nog altyd gedoen het, en ook nie uit bygeloofigheid, dat ons nou denk, nou gaan en hy skielik regheid hemel toe, met sy die water op bak opgekry het, nee, ons moet oppas daarvoor, ons moet die rechte doel verstaan, en om dit by julle te toets, hierdie gesindheid, gaan ons nou vir julle hierdie volgende vraag vra.
Eerste vraag, hoewel ons kinders in sondes ontvang gebore en daarom aan allerhande ellende, ja, aan die verdoemenis self onderworpe is, bely hulle nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. Tweede plek, bely hulle dat die leer wat in die Ou en die Nuwe Testament en in die artikels in die Christelike geloof vervat is en in hierdie Christelike kerk hier by ons geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. En die derde plek, beloof julle en neem julle julle self voor om hierdie kind van wie julle die pa en ma is, maar as hy dit kan verstaan in die genoemde leer, na julle vermoë, beste van julle vermoë, te onderrig en te laat onderrig. Wat is julle antwoord? Goed, dan kan Denai voorentoe kom, hardloop, en ons het doop bedien. Oeh, ik krijg de toegen. Staan ze een beetje in orde. Lenai van Seil. Ik heb jullie naam van die Vader. En die Seun. En die Heilige Geest. Amen. Kom ons sing vir die gesinnetjie toe, die Seun van die Here. Ons doen dit uit Skrifbereiding 1:1 vers 1, 2, 3 en 7. En dan gaan ons saam bid. Kom ons kyk maar vir die gemeente. Julle hoef jy saam te sing. Thank you.
Almagtige Vader, ons bid dat U nou van hier af vorentoe elke dag U bewarende liefdeshand oor hierdie gesinnetjie sal hou. Gee vir Lenay die genade dat sy sal groot word tot die eer. En gee vir Fanny en Lindy ook die genadige werking van die woord en gees om ook daardie bepalende rol ook in haar lewe te kan speel. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Net gou nog 'n oomblikie, ek gaan nog vir julle heerlik om te sit. Net julle geskenkie vir Lenay, wat hopelik vir julle sal help in die groot opdrag om vir haar ook herders te wees. Baie geluk en sterkte vir julle. Oeps, gedinge papierkie. Dus als je geleerd hebt collecte, jullie kan snapscan als bezoekers, jullie kunnen kijken als zoals barcodes voor op je banken, hopelijk die heeft je. Is niet aan die recht voor je, als je kijkt maar eens een beetje welke banken wat voor en toe zal in wees. Die van jullie wat niet kan snapscannen, ons gaan hier nou te doen nie, maar als jullie uitstap, rooi sakjes is voor die diakonale dienstwerk, blauw sakjes is dan voor die deercollecte wat voor ander doel gaan, ons gaan nou vir julle sê wat dit sal wees. En Tanya gaan nou net vir ons 'n paar notige speel om geveel geleentheid te gee, die wat wil snapscan, dan sal ek vir ons die laaste slotlied aankondig. Kom ons sing Psalm 148 vers 1, vers 7 en vers 9. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met ons elkeen. Hey, dankie broers en sisters, ons het gekyk na 'n paar afkondigingkies. Eerste plek afgesterwe, ek dink dit was al, wanneer het ons tennis gekryf, verlede naweek, kan dan nie, ja, ek dink so verlede naweek rond, Joos Maree, wat
belangrijk in onze gemeente was. Leticia, zijn dochter, is nog steeds een lidmaat van ons. So innig meegevoel aan die gezin. Dan is Joshua du Plessis nog steeds in die hospitaal. So ons denk aan Joshua en Annelie en die kinders in die tijd. Dan vanaf ons verjaarsdag. Hintie Strydom, verjaar vandag. Hintie, baie geluk. En Antoinette van der Walt, my enke Antoinette. Daar is sy ek. Jy sê nie eens waar ek vir jou drukkies gee nie. Nie dat ons mag drukkies gee nie, maar baie geluk met jou verjaarsdag, beskat. Ek was een mooie dag vir jou en Renée. Dan 17e, Dinsdag, Gerard Squires. 18e, Wenzel Koetser. En dan Jacques Nel, die 19e. Dit is donderdag. En Janine Smit, ook donderdag, en Roan Verwey, ook donderdag. Ek hoop hulle allemaal, kyk by die huis, hulle allemaal, baie geluk met hulle verjaarsdag. Okay, soos nie huweliks, denk ek nie, dat ek net gaan kyk voor ons kakrisasie open, of wat iets sê in die roepstem is, dat ons vinnig kan uitlig. Net oor die deerkollekte, die blauw sakkie, die tweede collecte wat jylle kan snaps, kan onthou om net verwysing te gee vir hom, gaan vir sustentasie, dis maar een kas wat ons gebruik as gereformeerde is, om gemeentes wat nie kan bekostig om hulle aan te gaan met hulle bediening nie by te staan, dis die sustentasiefonds, dit is wel vir die tweede collecte, die deerkollekte gaan. Gee asblief nie die verwysing as jylle snapscan vir hom. Dit lyk vir my verder het ons alles gedek. Dan wil ons net kassasie open, maar baie moeilik om aan te gaan met kassasie met al die beperkings op ons eredienste op die stadium. So ons vir my ouders moet in die huis aangaan met hulle lesse. Dit is les 18 vandag en baie sterkte daarmee. Kom ons doen net een gebed ook vir die opening van die kassasie. Almagtige Vader, ons het nou vandag gesien hoe u weer die belofte gegee het vir 'n verbondskind en hoe ouers ook hulle belofte gemaak het, hulle wederbelofte van die opvoeding van hulle kind. Vader, elke liewe ouer in ons gemeente het hierdie beloftes gemaak en het bring hulle vir 'n groot verantwoordelikheid en ons wil bid, Vader, dat hulle elke hierdie verantwoordelikheid sal besef en het sal met erns aangryp om aan te gaan met die werk wat hulle moet doen. Ook met hulle kinders, sien hulle daarin, lei hulle daarin, dier die woord, en dier die geest, in Jesus se naam alleen. Amen. Daar sê, dankie broers en sisters, hoop julle het 'n mooi dag verder, en ook allemaal wat by die huis kyk, tot ziens aan julle ook.